aanhoor. Die boodskap sê dit vir my so bietjie meer, hy sê, die gedagtes wat ek teenoor het, is net goeie gedagtes, en om vir julle hoop te gee. Ek wil graag net so 'n bietjie agtergrond gee oor hierdie gedeelte van hierdie skriffietjie. Die profeet Jeremia bevind hom in 'n plek waar Juda, die nasie van Juda, is in ballingskap in Babel. En hy skryf spesifiek hierdie brief aan die priesters en die leiers en die profete en ook die ambagsmanne wat hulle self bevind in ballingskap. 'n moeilike plek, 'n plek wat nie reg is nie, 'n plek wat nie, sê ek, die omgewing is nie so bestem dat alles net moet goed gaan nie. En dis vir wie hy skryf. En hy sê, die Here het hierdie bedoeling teenoor jou lewe al, maak nie saak wat jou omstandighede is nie, maar is om vir jou hoop te gee. As jy hom aanroep, sal hy jou aanhoor. Hulle het 'n eksperiment gedoen so 'n paar jaar terug, 'n paar studente bymekaar gekom en gesê, hulle wil net kyk wat is die sosiale, amper sê ek, gemaklikheid, hoe vinnig mense hulle omgewings inval, en hoe die omgewing 'n impak het op 'n mens, denke is 'n toestand, en so wat hulle gedoen het, hulle het valhelmets, motors gevat, in 'n huis gesit, 4 van hulle, gewag vir die regte persoon, en toe die regte persoon instap, toe kom hulle een vir een in. En as hulle een vir een inkom, so vat hulle 'n helm of 'n helm en hulle sit dit aan, en toe dat 3 verby is, en die een wat reeds in was, wat nie een aangehaat het nie, toe buik hy af en hy vat die val, sonder dat hy enigiets gesê het. Ek besef dit. Ek besef dat ons omstandighede, en huidige omstandighede in ons land, huidige omstandighede in die wêreld, is nie spesifiek so bedoel dat dit die perfekte bedoeling is nie, of die perfekte, amper sê, klimaat is nie. Maar wat ek wel weet is, dat ongeag ons politiek, en ongeag die ekonomie, ongeag wat gebeur op ons plase, of die weersaak, besef ek dat ons denke en ons menswees word baie keer vasgevang in die omgewing waar ons is. En as ons gaan wag vir die regte omgewing, om die regte bedoeling te wees, dan gaan ons nooit verder kom nie. Want ongelukkig raak dit ons spreektaal, en dit raak wie ek en jy is. En op die einde van die dag, dit word ons menswees. En dan gaan hy verder in hy vers 5, en hy sê, bid vir die welvaart en die vrede van Babel, want hulle welvaart en hulle vrede sal ook julle sinne wees. En ek besef net, ons gaan op plek stil staan, of ons gaan die Here vertrou. Ons gaan in die ekonomie vertrou, ons gaan in die politiek vertrou, ons gaan in goed vertrou wat vandag hier is en môre weg is, of in dit wat God sê. Ek weet nie van julle nie. Alles verbygaande. Ek besef, alwaarna ek kan werklik vashou, is my geloof in die Here. Niks anders nie. Want ek het al gesien hoe die Here verby 'n ekonomie werk. Ek het al gesien hoe die Here verby 'n politieke stelsel werk. Ek het al gesien hoe die Here verby menslike goed werk, sodat ons kan stap. En sy wil vir my en jou is om uit te gaan, te bou, te plant, te vertrou. En so ek wil bemoedig daardeur. Ek sluit af. Jesaja 43 vers 19 sê, kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit het reeds begin. Mag elkeen van ons, soos wat hierdie jaar aangaan, en soos ek wil die jaar loop al omtrent reeds verby, as dit Augustus maand is, dan maak jy redelik reg vir Desember. Jammer om dit so te stel, ek dink julle wil nog 'n bietjie plant en 'n paar goedjies doen. Maar as jy jou oë te vinnig knip, dan is Kersfees ook verby. Maar mag hierdie res van hierdie jaar werklik wees waar ons so geanker sal wees in dit wat God se woord vir my en jou bedoel en vir my en jou sê. En nie op 'n politieke stelsel en dinge wat rondom ons gebeur nie. Ja, dis nie regverdig nie. Ja, dit is nie reg nie. Maar mag ons gerig wees op die begin en einde van ons geloof, Jesus Christus. Kom ons sluit ons oë. Vader, baie dankie. Here, op hierdie pragtige Woensdagmiddag, waar ons bymekaar kom, Here, as Agri Noord-Kaap, Here, om eerstens erkenning te kom gee vir u goedheid en guns, want Here, niks kom net van self nie. Alles wat in ons hande ingestort word, kom uiteindelik van u af. Mag ons dit so sien en mag ons dit so ervaar.
Mag ons die goed wat rondom ons gebeur nie impak hê op ons lewens en menswees en hoe ons die wêreld rondom ons sien nie, maar waaragtig vashou in dit wat U vir ons het. Mag ons die platforms gebruik wat ons het in die lewe om U naam groot te maak en die goeie nuus te vertel. So spreek die Here. En mag ons lewens getuig daarvan. Here, ek bid 'n seën af oor elke aspek van boerdery. Here, ons menswees lê ons voor U neer. Ons vra vir goddelike wysheid om dit reg te bestuur, sodat ons goeie rentmeesters kan wees, soos wat U bedoel het ons moet wees. En so Vader, ons sê vandag vir U dankie. Ons verklaar ons afhanklikheid van U in Jesus naam. Amen. Ja, baie dankie vir jou treffende woorde. Ek dink nie jy het dit doelbewus gedoen nie. Maar wat jy vir ons gesê het, is ek sien iets nuuts. En ek dink Christene lewe met die verwagting van permanent vir iets nuuts wat vir ons wag. Nou dit is in essensie ook die tema van ons kongres. Al gaan dit oor innovasie, al gaan dit oor veerkragtigheid, maar ons sien altyd uit ook na iets nuuts. En dis wat ons die volgende paar dae met mekaar gaan deel.